Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom, o ganse aarde. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons loof die Here, ons sing Psalm 66, ons ken die lied baie goed. Dit is 'n loflied waar ons, as jy die lied oop het, aan die regterkant onder ook vers 6 sien, ons sing vers 1 en vers 6 van Psalm 66. In vers 6 sing ons, ek sal verlos uit doodsgevare nou dat ek weer kan asemhaal. My offers bring op die altaar en my geloftes u betaal. En ons het by ons geleentheid Vrydag 'n bietjie gepraat oor dankoffers en hoe kosbaar dit is dat die Israeliete offers gebring het net om dankie te sê. En dis waarvan hy hier getuig. Die Here het hom gered en hy wil vir die Here dankie sê en 'n offer het seer gemaak. Dit het 'n dier se lewe gekos. Daar was bloed. Maar wat 'n voorreg dat 'n mens ook moeite kan doen om die Here te dank. En dan sê ek sal ook opgaan na die vlamme, die vetste vee uit veld en wei. Ek sal by offerrook van ramme, ook beeste, bokke toeberei. Groot dankbaarheid in die hart en vandag besing ons die Here met ons dankbaarheid. En kyk ons terug op nog 'n week van genade, kyk ons vorentoe met hoop. Kom ons loof die Here, Psalm 66 vers 1 en 6. Jy kan blaai na gesang 64, ons skuldbelydenislied is gesang 64 vers 1, O Heer, my sonde is so groot, en wat daarop volg. En dan kan jy die boekmerkie sit by gesang 242, ons gaan net vers 4, die laaste versie sing, wat begin met die woorde 3-1, God, ek wil u eer, en wat daarop volg. Die Here Jesus vat die wet saam in Matteus 22. En toe die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die mond gestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle, wetgeleerde, het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê: Meester, wat is die groot gebod in die wet?
En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. O Heer, my sonde is so groot, dit groei net soos 'n wilde loot, waaruit my hart gespruit het. Ek wil my skuld voor U bely, wat my getrou nog steeds geseën, en met die guns omvou het. Ek roem die genade groot, direk verlos my uit die dood, maar U is my verlange, die seun wat omgeoffer het, en self voldoen het aan die wet, dring my tot goed gesame. Geliefdes, ons is dankbaar dat ons in hierdie tyd leef. As jy as Israeliet besef het, ek het teen die Here gesondig, was die implikasie. Nou moet jy van jou diere gaan kies, 'n dier wat nie gebreklik is of skade het nie. 'n Dier wat jy kan vat as sondoffer. Jy moes daardie dier vir die priester bring, hy het die dier doodgemaak. En die bloed is opgevang, dit is aan die kante van die altaar gesprinkel. En die hele dier is verbrand. Die hele dier. Om te sê, sonde kos. Wat 'n genade dat u en ek voor die Here kan vra. Hier is my rekening van die week wat ek alles aangevang het, waar ek blaatant u eer aangetas het. Daar is dalk goed waarvan ek nie eens bewus is, waar ek die eer aangetas het nie. Waar ek blaatant liefdeloos opgetree het. Waar ek moes gepraat het en ek het nie. Waar ek die liefde moes uitgeleef het en ek het nagelaat. Waar ek soms net 'n sondige gedagte, 'n sondige gesindheid in my hart gehad het. Dit alles tas u eer aan. En wat 'n genade dat die Here daai rekening vat en dat hy in rooi daaroor skryf, die bloed van Jesus, hierdie rekening is betaal. Dat jy vandag jou traan voor die Heer stort en te sê, Here, my sonde is so groot. Dit groei net soos 'n wilde loot uit my hart uit. Jy het al gesien, as jy nie 'n druiwesrank mooi snoei nie, daai wilde loot wat groei, hy groei laat dit klap. En so is dit met ons self, wanneer ons nie ons sonde bely nie, sonde, ons gevange. Hy sê, ek wil my skuld voor u beween. En dis wat ons nou doen. En wat 'n troos dat die Here sê, dat hy ons skoon was. Hy stel dit so in vers 25 van Jesegiel 36, dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word van al julle onreinhede en van al julle drekgode sal ek julle reinig. En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Nou ons het gehoor van die nuwe verbond in Hebreërs. Dis wat die Here sê, ek skryf nou my wet in julle harte. Dis nie meer op kliptafels in die verbondsark nie. Dis nou iets wat 'n begeerte is.
in jou innerlike mens, ek wil graag die wil van die Here doen. En wanneer ek nou dit nie doen nie, dan stel ek my Vader teleur. Nie net 'n God, eenkant ver wat sonde straf nie, dis my Vader, wat die Here Jesus leer bid het, onse Vader, wat in die hemel is. En ek wil nie my Vader teleurstel nie. Ek wil my verhouding met hom reghou, en daarom bely ek my sonde, en daarom kan ek vandag hierdie week, hierdie troostwoorde kry om die week in te gaan, as 'n begenadigde, as iemand wat weet. Hy het my skoon gewas. Hy het my kop opgetel, ek kan die wêreld in die oë kyk, hy het die las afgehaal, hy het die rekening betaal. Dis voltooi. Ek is bevry van daardie las. Ek is vry om vir die Here te leef en om te dien. Kom ons bely ook nou sy naam. Elkeen spreek in sy en haar hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Maar waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Drie-enige God, ek wil U eer, met heilig, heilig, heilig Heer, en met die engele kore. U woord is waar die groot dag kom, en voor ons bly U wolkkolom. Nooit raak ons weer verlore. Heer aan die Vader, Seun en Gees, wat is en was en ook sal wees, in alle eeuwighede. O God van goedheid, wysheid, krag, wie pyl die omvang van die mag, so diep, so hoog verhewe. Broeders en susters, ons is besig om ons te verdiep in Hebreërs hoofstuk 10. Ons lees vandag vers 19 tot 25, ook met die oog op hierdie lydenstyd waarin ons is. Vandag is die 4de lydenssondag. En nou is die opskrif van hierdie gedeelte vermaning om in die geloof te volhard. Ek begin met die woordjie terwyl. En hierdie woordjie is 'n woordjie wat spesifiek daar gesit is, dat ons moet weet. Waaroor hy nou praat is oor al die goed wat hy in die 10 hoofstukke sover gesê het. Nou wat sê die Here in Hebreërs? Nou ons het al reeds gesien, die hoofstuk indeling, van hoe hy dit indeel, en elke keer kan ons die woorde gebruik, die woorde wat gebruik word is meer as, en ons kan sê dit beteken belangriker as, en hy verduidelik vir hierdie Jode wat Christene geword het, Jesus is belangriker as, en dan begin hy met die engele. Jesus is belangriker as die engele. En dan praat hy oor Moses, en hy sê, maar Jesus is belangriker as Moses. En dan praat hy oor die volk van die Ou Testament en die profete, en hy sê, Jesus is belangriker as al die profete.
En dan begin hy nou in hoofstuk 8 praat oor die priesters en die offers. En hy sê, Jesus is belangriker as al die offers, want sy offer was die finale, eenmalige, voldoende offer, waarna al die offers van die Ou Testament wys. Dit was die potloodskets op die doek. Jesus se kruisiging is die pragtige finale olieverfwerk van verlossing. Dis klaar, dis voltooi. Dis 'n wonderwerk, dit is ons verlossing wat ter sprake is. En dan begin hy nou 'n nuwe gedeelte in hierdie Bybelboek. En hy sê, omdat dit waar is, omdat al hierdie dinge ons 'n prentjie gee van Jesus, kyk nou wat het hy gedoen. Nou gaan ons in vers 19, 20:21, en jy sal in die tweede deel van vers 22 ook sien, wat Jesus gedoen het vir ons, en dit is u en my as kinders van die Here se identiteit. Nou wil ek vir die twee woorde leer, en ek wil vra, wanneer u in die Nuwe Testament byvoorbeeld 'n brief lees, soos Kolossense en Efesiërs of Galasiërs, daar is gewoonlik twee dele aan so 'n boek. Die eerste deel van so 'n brief sê gewoonlik, wat het God gedoen vir jou? Dit is jou identiteit. Dit beteken, dis wat God klaar vir jou as kind van die Here gedoen het, dit staan vas en dit is waar van jou. En dan kom hy in die tweede gedeelte, dan sê hy, dan gee hy die opdragte. Doen nou dit en dit en dit en dit. Nou die fout wat ons maak is, baie keer ons kyk na die tweede deel van hierdie brief, en dan lees ons, die Here sê, jy moet dit en dit en dit, en dan sê ons, ja, kyk nou net, jy doen dit nie. So jy is nie regtig 'n kind van die Here nie, of jy dink by jouself, ek moet hierdie goeders doen om in die hemel te kom, en jy vergeet die eerste gedeelte. Hierdie is die indikatief. Dis die stelling. Dis wat waar is. Dis wat God gedoen het. En omdat dit waar is, daarom sê hy, doen nou dit en dit en dit. So die imperatief, die opdragte, die bevele, die gebooie van die Here, rus in die indikatief. Want as jy dit op jou eie probeer, gaan jy dit nooit reg kry nie. En gaan jy diep teleurstel staan om, ja, ek kry dit nie reg om kind van die Here te wees nie. Maar wat hy sê, en jy gaan hiervoor moet kyk in dit wat ons nou gaan lees, omdat die Here dit doen, dit vir jou moontlik maak, die deur oopmaak, jou sy kind maak, daarom kom die opdragte, laat ons dan nou, kyk vir die laat ons, in die tweede deel van dit wat ons gaan lees in hierdie verse tot by vers 25. So let eers op na die indikatiewe, wat het Jesus vir u en vir my gedoen, en dan gaan ons in die tweede deel van hierdie verse wat ons lees sien, wat is nou die oproep, omdat dit waar is, wat is my verantwoordelikheid, wat moet ons as kerk doen, en ek dink dan gaan in hierdie gedeelte dit nou mooi verstaan, wat die Here Jesus vir ons hier openbaar. Nadat ons saam gelees het, gaan ons saam bid. Ons lees Hebreërs 10 vers 19. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het, om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, op die nuwe, lewende weg wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. En ons 'n groot priester oor die huis van God het, laat ons toetree met 'n waaragtige hart, in volle geloofsversekerdheid. Die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete, en die liggaam gewas met rein water. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. En laat ons op mekaar ag gee, om tot liefde en goeie werke aan te spoor. En laat ons onderlinge byeenkoms nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie. Maar laat ons mekaar vermaan, des te meer na mate julle die dag sien naderkom. Net tot sover ons skriflesing, mag die Here verheerlik word deur die verkondiging van sy woord. Kom ons bid saam. O Hemelse Vader,
Dis vir ons 'n voorreg dat ons U kan ken as ons Vader. As die heilige God. As die God wat 'n ontoeganklike lig bewoon, omdat U groter is en meer is as wat ons ooit kan dink. En ons wil U besing en U aanbid, U groot maak. Ons wil die eer aan U bring wat U toekom. Here Jesus, ons dankie dat U ons middelaar is, dat U vir ons die deur oopmaak na die Vader, die gordyn van die voorhangsel, van bo na onder oopgeskeur het, sodat ons permanent toegang tot U het. Vandag met U kan praat in gebed en weet, ons mag toetree met 'n vrymoedigheid. Nie omdat ons heilig is en ons plek voor U verdien het nie, maar omdat U ons sonde vergewe, omdat U ons heilig, omdat U ons skoon was, omdat U vir ons betaal het, omdat U ons verhouding met Vader herstel het, kan ons sy liefde ervaar, sy oop Vaderarms, wat ons omhels en seën, wat ons 'n diepe vreugde gee, wat geen omstandighede ons van kan beroof nie, wat ons hoop gee vir die toekoms, wat ons optel as ons in die grond lê, wat ons versterk as ons geen kragte meer het nie, wat ons motiveer as ons moedeloos is, wat ons help om met ander oë na die wêreld en die mense om ons te kyk, wat 'n liefde in ons harte uitstort, wat ander mense se lewens raak, wat ons mense maak wat nie meer met selfsug leef nie, maar kan gee, wat ons mense maak met oop hande, nie hande wat vasklou, maar hande wat optel, wat troos, wat omhels, wat seën. Help ons daarmee, Here, want ons is so bewus van onsself en ons omstandighede en ons behoeftes. Ons bitter min fokus op die eer en heerlikheid wat U toekom. Skryf hierdie woorde in ons harte en maak ons gehoorsaam in Jesus naam. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus, kom ons kyk gou weer vinnig met een opslag na dit wat ons gelees het, net gebeur na die indikatiewe en die imperatiewe. U hoor nou dat ons vrymoedigheid het, vers 19, om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. Nou het ons die prentjie in die kop van die hoëpriester. In die Ou Testament was daar net een man wat een keer 'n jaar in die allerheiligste nader aan God kon kom as die res van die volk. En hy het dit gedoen na die lang proses waar die hele volk bymekaar gekom het en die hoëpriester sy hand op die kop van die bul gesit het en die sonde van die hele volk oorgedra het op hierdie bul en die dier doodgemaak is en sy bloed opgevang is en hy nou met hierdie bakkie bloed stap in die allerheiligste in. Vir 'n week lank is hy voorberei, moes hy van die water uit die heilige waskomme in die heilige deel van die tempel homself was. Sy klere moes gewas word. Hy moes die nag voor die tyd wakker bly sodat hy die volgende oggend met hierdie bakkie bloed kan ingaan in die allerheiligste. En hy het geweet, kanse is daar, dat hy dit nie gaan maak nie. As hy met 'n onrein hart daar instap, as hy nie heilig is voor die Here nie, dan sal die Here, wat geen sonde kan verdra nie, hom doodmaak. En nou stap hy daar in, tou aan sy voet, want hy weet die manne kan hom uitsleep as hy nou dood neerslaan nie in die allerheiligste, met hierdie bloed, en hy sprenkel die bloed op die versoendeksel van die verbondsark. Die gevoel wat 'n mens kry is, hierdie is geweldig ernstig. Die idee wat 'n mens kry is, hier is eerbied, respek, ja, vrees.
Hier is vrees nodig, die vrees van die Here. Wat hierdie skrywer nou vir ons sê is, alles het verander met die kruis van Jesus. Hy sê in die gedeelte wat ons gelees het, vers 20, hy het vir ons 'n nuwe, lewende weg ingewy deur die voorhangsel heen. Dit is sy vlees en ons het 'n groot priester oor die huis van God. So dis wat gebeur het met die kruisiging. Die uiteindelike resultaat is die vrymoedigheid wat ons het. Die werk wat gedoen is dat Jesus deur sy bloed vir ons die deur, die pad oopmaak, die nuwe lewende weg. Die ou weg was die offers wat elke priester elke dag en elke jaar moes bring oor en oor en oor vir die sonde van die volk. Die nuwe lewende weg is Jesus, wanneer ek glo dat Jesus ook vir my sonde aan die kruis betaal het, is ek op die nuwe weg. Die lewende weg. En dan vers 23 kom die laat ons. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Vers 24, laat ons op mekaar ag gee. Vers 25, laat ons onderlinge byeenkoms nie versuim nie. Elke keer, vers 25 aan die einde, maar laat ons mekaar vermaan. Omdat hierdie goed waar is, dat Jesus het moontlik maak, nou kom die opdragte, laat ons. Nou die ding wat jy moet raak sien hier is, gewoonlik dan dink ons oor onsself. Ek dink oor my sonde, en dat die Here my sonde vergewe het, en dat hy my sy kind maak, en dat hy my sy geregtigheid gee, sodat ek vir hom kan lewe. En ek is dankbaar, ek gaan hemel toe. Maar die Here werk nie met enetjie nie. Hy sê, ek doen hierdie dinge in jou lewe, sodat ons 'n gemeenskap wees van die Here. Die opskrif van ons prediking vandag is, omdat God ons in sy liefde heilig, wees 'n gemeenskap van heiliges, wat lief het. Ek sê dit weer, omdat God ons in sy liefde heilig, wees 'n gemeenskap van heiliges, wat lief het. Nou, hy begin deur te beskryf wat Jesus doen en hy eindig om te sê, dis hoe die kerk lyk. So hy praat met ons hele gemeente vandag. En die eerste ding waarop hy die klem lê, is dat ons 'n Christelike gemeenskap is. Nou wat mens baie keer raak sien is hierdie vers 25 waar daar staan, laat ons nie ons onderlinge byeenkomste versuim, so sommige die gewoonte het nie. En dan sê ja, die dominee het gesê, ons moet kerk toe kom. Dis waaroor dit gaan. En ja, dis waar, jy moet kerk toe kom. Maar dis nie al waaroor dit gaan nie. Want as mense wat kan kerk toe kom, maar nie dit doen wat hier staan nie. Want wat hy sê, wat gebeur is ver meer as dat jy daar eenkant in 'n hoekie sit en sê, wel, ek het nou my tankie nou volgemaak vanoggend, ek wil net niemand groet nie, ek is weer uit. En my tankie is vol, ek is reg. En dan kan mens verstaan dat daar mense is, wat sê, wel, ek kan dieselfde maar kry vir my TV. Solank my tankie vol is, dan is ek reg vir die week, ek is. Maar weer eens, kyk wat sê hy hierso. Omdat die Here jou sy kind maak en jou reinig, praat hy dan verder met, laat ons. Hy sê, broeders en susters, kom nou nader. Vers 23, ons het 'n boodskap. Laat ons vashou in die belydenis van die hoop. Hy sê in hierdie gedeelte, ons moet op mekaar ag gee, vers 24, ons moet betrokke wees by mekaar se lewens, ons moet dink oor mekaar en bid vir mekaar. Ons moet mekaar aanspoor, ons gaan kyk na elkeen van hierdie dinge wat die Here vir ons gee as opdrag. Ons moet mekaar vermaan, vers 25.
So as jy nou kom en jy sê, wel, ek was daar in die erediens gewees, niemand het my gesien, ek het daar agter in die hoekie gesit, ek het boodskap gehoor, ek kan nou afmerk, ek het hierdie ding gedoen van vers 25, ek het nie die onderlinge byeenkoms versuim nie. Is dit nie wat die Here sê nie? Hy sê, ons kom kerk toe, om mense te wees, gevul met God se liefde, wat mekaar lief het, en 'n hand kan uitsteek na buite, na die mense wat nog nie deel van die kerk is nie. Ons is mense met harte wat oorloop van liefde. En hier gee hy nou spesifieke opdragte wat dit betref. Jy sien, mense kan 'n byeenkoms bywoon, en ons het dit gereeld as kinders gedoen, daar in Bloemfontein, die stad Skouberg, het ons gaan kyk na 'n toneelvertoning, of jy daar in die theater gaan luister na 'n simfonieorkes, ons spreek ons hele skool, maar meeste van die tyd is jy nou in die aand, daar is jy deftig aangetrek, en almal die polaai is daar, en staan met champagne glasies, maar jy praat met niemand nie, jy lyk net deftig, en jy woon nou die konsert by, en dan lyk jy nou maar deftig, as jy weer deur die foyer stap, en huis toe gaan. Ek het iets gekry, dit was mooi, het was 'n wonderlike vertoning, maar ek het niks van 'n gemeenskap beleef van mense wat vir mekaar omgee nie. En baie mense dink dis hoe die kerk kan werk. Solank net my tankie hier vol gemaak word, ek wil niks regtig om die res van die gehoor te doen nie, dan is ek reg. Maar die Here sê, dit alles wat hy beskryf tot hier, gaan eintlik oor die kerk, en dis hoe die kerk lyk. Dis nie 'n sakkie albasters, elkeen gly maar so oor mekaar, en hulle het niks regtig met mekaar te doen. Dis 'n trosdrywe waar almal aan mekaar verbind is. Van die onderste korrel tot die boonste korrel is verbind aan mekaar deur die stammetjie en elke stukkie van hierdie druiwetros. Ons is deel van mekaar. Ons het die liefde van die Here ontvang in sy verlossing, in hierdie hele proses wat in die Ou Testament begin het met die offers en geëindig het aan die kruis, en vir ons beteken, nou kan jy nader kom aan God. Nou gebruik hy die woord hier in vers 19, hy sê, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het, om in te kom in die heiligdom. Nou, daar was manne in die Ou Testament, wat vrymoedigheid gehad het. Nadab en Abihu het die vrymoedigheid gehad. Hulle het in die tabernakel ingestap met offerpanne, en die Here het hulle daar dood neergeslaan. Aaron se seuns, en hulle het hy mors dood geskrik, wat nou? En wat die Here dan sê is, hulle het ingekom met 'n verbode vuur, hulle het ingekom met iets wat die Here nie toegelaat het nie. Hulle het nie gedoen wat die Here gesê het nie. Hulle het eie inisiatief geneem, en in ongehoorsaamheid aan die Here opgetree. En dan praat hy daarna oor drankmisbruik, so heel waarskynlik was die manne paar kappe ingehaat toe hulle daar ingestap het, en dit het nie gewerk vir die Here nie. En wat hy dan die res van die tyd vir ons teken is, hier is 'n heilige eerbied en vrees van die Here nodig. Hierdie is nie 'n grap nie, jy ernstig moet jy besef wie God is, voordat jy nader kom na hom toe. En nou gebruik hy hierdie woord, laat ons dan broeders vrymoedigheid hê om in die heiligdom in te gaan. En hierdie woord vrymoedigheid beteken regtig dat jy nader kan kom. Dit is nie die vrymoedigheid wat jy het as jy nou daar gaan vir 'n werksonderhoud, en nou sit jy daar voor die baase, en nou moet jy verduidelik hoekom hulle jou moet aanstel as 'n werknemer. En dis nie daardie vrymoedigheid wat jy nou dink, jy moet baie mooi dink, wat is die woorde wat ek gebruik om vir hulle reg te antwoord en hulle te beïndruk nie. Dis nie die vrymoedigheid wat 'n student het as hy na die professor kom en sê, professor, ek het nou 'n B gekry, maar gee vir my 'n A, en jy gee nou mooi die redes hoekom jy dink jy 'n A moet kry nie. Dis nie daardie tipe vrymoedigheid om nou 'n professor te nader nie. Dis die 5-jarige seentjie wat in die huis in hardloop na sy pappa toe, waar pappa en mamma sit, en sê, pappa, mag ek? En dan sê hy sy storieetjie. Gaan hy nou eers 'n halfuur sit en dink, hoe moet ek my pa nou benader, en wat is die woorde wat ek moet gebruik? Gaan ek dit reg artikuleer, en is my sinformulering reg om nou hierdie boodskap oor te dra aan my pa? Hy storm in die huis in en sê, pappa. Dis die woord vrymoedigheid.
Die kruis van Jesus beteken vir jou en vir my, ons kan in die heiligdom van die Here ingaan en met ons hemelse Vader en sê, Abba, Vader, hemelse Vader. En met vrymoedigheid ons harte voor hom uitstort. Want die vrees is aan die kruis gedra aan die woorde, my God, waarom het U my verlaat? Weet jy wat doen sonde? Sonde bring skeiding. Jy sien dit in die tuin van Eden met Adam en Eva. Die oomblik, alles het goed gegaan. Maar die oomblik toe hulle sonde doen, wat is die eerste goed wat gebeur? Toe die Here vir Eva konfronteer, of vir Adam konfronteer oor die sonde, maar vir sy verantwoordelikheid, hierdie vrou wat U my gegee het. Daar is nie meer hierdie Genesis 2:24, wow, vrou, man, been van my gebeente, verwondering nie. Hierdie vrou wat U vir my gegee het, verwydering tussen man en vrou. En hy beskuldig sommer God ook, U het hierdie vrou vir my gegee. Beskuldigings, verwyte, skaamte, isolasie. Een beeld wat C.S. Lewis gebruik as hy dink oor hoe die hel moet wees, dan beskryf hy dit so, dis mense wat die Here ligjare uit mekaar plaas. Eerste straf wat jy vir iemand kan gee in 'n tronk is absolute isolasie, solitary confinement. Dit maak jou dood. En as die Here nou sy kerk beskryf, die impak van sonde is nie isolasie, iets wat keer dat ek naby God kan kom nie. Deur Jesus kan ons naby aan God kom en naby aan mekaar kom. Dis sonde, vergifnis. Dis wat hy beskryf, 'n gemeenskap van heiliges. En nou kom hy met die opdragte, omdat dit waar is, omdat hierdie indikatief waar is wat hier beskryf word. Ons sien hierso, hy het deur die bloed van Jesus ons laat inkom in die heiligdom, hy het 'n nuwe weg ingewy, vers 22, hy het ons 'n waaragtige hart, volle geloofsekerheid gegee, ons harte besprenkel, gereinig van 'n slegte gewete, ons liggaam gewas met rein water. Jou liggaam behoort aan die Here. Die priester kon net sy liggaam was. Hy kon nie sy hart en sy gewete was met die water in die waskom in die tempel nie. Maar die kruis van Jesus was jou hart en jou gewete. Dis iets wat die Ou Testament offers nie kon doen nie, dis iets wat Jesus vir jou en vir my doen, sodat jy kan weet, ek het die vrymoedigheid soos 'n klein kindjie om na God te storm en my hart voor hom uit te stort. Hy maak dit moontlik. Nou, omdat hy sy liefde oor my uitgestort het en my verhouding met hom herstel het, vers 23. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Vers 22, laat ons toetree. Laat ons nader kom. Die feit dat God my heilig en my sy kind maak, beteken nie, hy los my daar een kant verder nie, hy sê, kom naby. Kom na hierdie plek waar die kinders van God is, waar die gemeenskap van die heiliges is. Kom na die plek waar daar mense is wat hoop het, wat daaraan vashou, wat met hoop lewe. Wat is hoop? Vers 23 sê, die belydenis van hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. So hoop beteken, dat jy vashou aan die beloftes van God. As daar iemand is wat nie hoop het nie, kan jy sê, kom my broeder, my suster, kyk wat sê die Here in sy woord. Hierdie beloftes van die Here is nie net leë en hol woorde nie. Dis goed wat hy waar maak. Jy kan daarin vashou. As jy eensaam en alleen is, kyk wat beloof hy. Kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. As jy teen die grond is, en jy voel jou siel is soos 'n droë stuk woestyn. Kyk wat sê die Here in Psalm 23 vers. Hy verkoop jou siel.
as jy deur daardie dal van doodskaduwee en jy is oorweldig deur emosie, kyk wat sê hy. Ek sal nie vrees nie, want U is met my. Dis wat hy beloof. Hoop is om te weet, die beloftes van die Here is waar. Hoekom? Hier staan dit vers 23, want hy wat het beloof het, is getrou. Nou sê hy, kyk na mekaar. Hier is 4 opdragte wat hy gee. Nommer 1, sê hy vers 24, laat ons op mekaar ag gee. Beteken, ons is nie maar net hier, as mensies wat vir mekaar weet nie. Dis hier as mensies wat regtig vir mekaar omgee, wat aan mekaar dink, te dink, maar hoe kan ek hierdie broeder, hierdie suster help om nader aan die Here te leef, om te groei in hulle geloof? Waarvoor moet ek vir hulle bid? Ons dink nie altyd so oor die mensies wat langs ons sit nie. Dink aan mekaar, spandeer tyd en energie in jou binnekamer om spesifiek vir die mensies te bid. Dis wat kerk is. Dis mense wat regtig vir mekaar omgee. En ek weet dalk nie van al die ander mense nie, maar kyk agter op die lys van die almanak, daar is mensies in jou wijk. Doen moeite om te weet, wie is dit? Wie is my ouderling? Dat ek by hom begin, is om vir hom bid, vir sy vrou, vir sy kinders. Met 'n kontak maak. Die Here sê, dat ons op mekaar ag gee. Nou kom die tweede ding, hy sê ons op mekaar aanspoor. Einde vers 24. Nou hierdie is 'n gelaaide woord. Letterlik beteken dit in die Grieks te irriteer. En nou kan jy dink, ja, ek ken so 'n kerk waar daar klomp mense is wat my irriteer. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Die Here sê in hierdie gedeelte, dis mense wat soveel vir mekaar omgee, dat hulle mekaar nie los, en sê, gaan nou maar aan met jou sonde nie, dis mense wat jou lief genoeg het om te sê, nee, my broeder, my suster, kom terug na die Here toe. Jy is mos nou op 'n verkeerde pad. Kom terug. Die Here sê vir my en vir jou dit in sy woord. Ons moet daarna luister. En jy weet, hierdie ouens het jou lief genoeg om daai woorde te sê, want wat is, in die Engels noem hulle dit to spur. Nou 'n spur is 'n ding wat jy op 'n saal van 'n perd kry. En as jy die perd so in die lieste kap, dan spring hy weg in 'n hardloop. Dit maak seer. Om mekaar aan te spoor beteken om dalk iets te sê wat seer maak normaalweg. Maar jy weet, daardie persoon doen dit met goeie bedoelings. Jy as ouer doen dit vir jou kind. Jy sê soms daai woorde wat seer maak. Boeta, soos, nee, hierdie ding is nie reg voor die Here nie. En op daai oomblik is jy onmiddellik vies. Hoekom sê vir my hierdie woorde wat seer maak? En wanneer iemand vir jou sê, kan jy dink, maar wie is jy? Hierdie is my persoonlike goed. Hoe durf jy vir my dit sê? Maar as jy in jou binnekamer is vanaand, en jy op jou knie is, en jy voor die Here staan, besef jy, ja, dalk was dit wat ek nodig gehad het. Dalk was dit net die ding wat ek nodig gehad het om te weet, ek moet regmaak, ek kan nie op hierdie pad bly nie. Daar was iemand wat my lief genoeg gehad het om vir my te sê, draai om, moenie op hierdie pad aangaan nie, dis 'n pad wat nie goed eindig nie. Dit moet in die kerk so wees, dat ons kan sê, ek het die vrymoedigheid om vir die broeders en die susters te sê, help my, wanneer ek die pad byste raak. Sien in die Griekse mitologie iets daarvan in die verhaal van Odysseus. Keller gebruik in sy preek waar hy sê, teen Odysseus nou hier verby, hierdie eiland gaan waar hy weet, in die Engelse woord die sirens, die vrouens is wat sing, daardie mystiese wesens wat, as hulle begin sing, raak die manne so bedwelmd, hulle gaan, en hulle is op hierdie eiland af, en hulle loop op die rotse en almal gaan dood. En hy het 'n plan gemaak, en sy matrose se ore vol was gemaak, en voor dit het hy vir hulle gesê, ek gaan myself vasbind aan hierdie mas. En maak nie saak hoe ek te kere gaan, maak nie saak hoe lelik ek raak, wat ek sê en skree en doen nie. Hou net aanroei, tot ek weer half normaal word. Nou sê Tim Keller, dis iets daarvan, wat in die kerk waar is.
In daai tyd wat jy die pad bystraak, wil jy nie regtig hoor wat mense sê nie. Jou kop is in een rigting en jy is op pad met hierdie sonde. En jy dink dis wat jy nodig het. Maar jy sê vir mense, hou my verantwoordbaar. Moenie my los nie. As my kop die mekaar raak, hou aan om met my te praat en my te bemoedig en vir my goed te sê, totdat my kop weer begin regkom. Dis iets groots, nie? Het jy mense wat jy so lief het? Kan jy vir iemand so iemand wees? Hy sê, ons is mense wat mekaar bemoedig. Die woord wat hy hier gebruik is vermaan, en nou kan jy dink, nee, weet jy, vermaan beteken ons nou pak slaag gee. As die Here sê in hierdie gedeelte, vermaan mekaar, dan beteken dit ons moet mense wees wat mekaar sleg sê, maar dis nie wat hy sê in hierdie gedeelte nie. Hy sê hier, laat ons mekaar vermaan, des te meer na mate julle die dag sien nader kom. Die Here is op pad, en ons het nodig, hierdie woord vir vermaan is die Griekse woord parakaleo, wat beteken om iemand nader te roep, om langs iemand te stap, om iemand regtig te bemoedig, om naby iemand te wees. So hierdie woord vermaan beteken, ek is iemand wat die moeite doen om met jou te praat, en jou te bemoedig, en jou hoop te gee, en jou te ondersteun. En dan kom hy by die punt uit waar hy sê, ons moet mekaar aanspoor tot goeie werke. Nou wil ek hierdie storie met u deel. Tim Keller vertel in sy preek van Tony Campano. Nou, ek het hom leer ken deur die preke wat hy altyd op die internet set van die beroemde predikers in die geskiedenis. Maar nou is hierdie Tony is op 'n stadium op pad na 'n konferensie in Hawaii, en met die tydwisseling kom hy daar aan 3 die oggend. Nou gaan hy daar naby die lughawe na 'n restaurantjie, nou sit hy daar en drink sy koffie, nou hoor hy die 2 vrouens praat. En hy kom toe agter my, hierdie is prostituie, wat hier saam met hom in hierdie restaurant sit. En die een sê vir die ander een, ek verjaar vandag. En die ander een vra van maar, gaan jy partytjie of iets? Sê nee, ek het nog nooit in my lewe partytjie gehad nie. En is toe later daar uit. En nou stap hy na daai restaurant eienaar en hy sê vir hom, hy is so en so, en die man stel dan voor, is toe nou Harry, is toe nou die bestuurder van daardie restaurant, en hy sê van, hoor, ken jy hierdie vrouens? Sê ja, hulle kom elke aand hier. Hy sê, hoor, hierdie een vrou verjaar, kan ons nie môre aand vir haar 'n partytjie aanbied? Dat sy 'n partytjie kan hê, die verjaardagpartytjie. Ek sal die koek koop en ek sal die versierings koop, en as ons hier dit kan doen, sal dit goed wees. En hy sê, ja, nee, kom ons doen dit. Hy sê, maar ken jy haar vriendin? Hy sê, ja, ek ken al haar vriendinne, hulle kom almal hierso, hulle kom drink hulle koffie hierson. Hy sê, maar reël dit met hulle, dat dit nou vir haar 'n verrassingpartytjie is. En soos gesê, so gedoen. En die volgende aand, 3 uur. Toe is almal daar, en toe sy instap, toe sê almal, gelukkige verjaarsdag, en daar is die koek. En die vrou is so in trane, sy kan nie praat nie, sy sit net daar op die bank, en sy huil, ontroostbaar. Hulle bring vir haar die koek met die kersies, en sy kan nie die kersies hier doodblaas nie, want trane is te veel. En hy gee vir haar die mes aan om die koek te sny, en sy sê, wag. Mag ek hierdie koek hou? Kan ons dit so reël, dat ek hom nie eet nou nie? Ek bly net die 2 blokke aan, en ek wil net gou die bak gaan haal om die koek in te sit, en sy is daar weg. En nou sien die dominee in hierdie restaurant met die klomp prostituie, en wat doen die ou nou? En hy sê, maar kom ons bid vir haar, kom ons bid vir Agnes. En hy trek weg en hy bid vir haar, dat die Here haar lewe sal verander, dat sy 'n kind van die Here sal word, dat hy vir haar sal seën en hom oor haar sal ontferm. En toe alles nou verby is en sy daar weg met haar koek, en kom hierdie restaurant eienaar aan, en sê, ek het nie geweet jy is 'n dominee nie. Hy sê, wat se kerk is jy? Hy sê, ek is in die kerk by 3 uur in die oggend vir prostituie verjaarsdagpartytjies gee. En hy sien hoe verander sy gesig onmiddellik, en hy sien, ja, is nie so kerk nie. Hy sê, as daar so kerk was, het ek aangesluit. Wat se kerk is ons? Ons is geroep om onder die boerevolk 'n kerk te wees,
wat God se lig in duisternis laat skyn. Wat doen ons? Ons moet die versinode vorms invul om te sê, maar wat doen ons om uit te reik na mense wat nie die Here ken nie? Wat doen ons? Ek kan niks daarop skryf nie. Ons het vanoggend gepraat daaroor. Ons moet dalk betrokke raak by 'n sendeling wat ergens sendingwerk doen, soos wat die Leon hulle doen in Pretoria gemeente, en daarbey betrokke raak om ergens 'n gesinnetjie te help wat die evangelie die lig laat skyn in Indië of China. Maar wat doen ons vir ons mense hier in Kreeusdorp wat nie die Here ken nie? Is ons mense na wie mense kan kom te sê, hier het ek mense gekry waar ek liefde sien. Mense wat mekaar aanmoedig. Mense wat mekaar reghelp as die een afdwaal, skade het. Mense wat mekaar troos. Mense wat tyd het vir mekaar. Mense wat in mekaar kerk is. Dis waaroor hierdie gedeelte gaan. Om vir ons te sê, ons moet in mekaar kerk wees, omdat die Here alles gedoen het, om ons skoon te was, met ons mense wat vuil is, kan nader trek. Om te sê, daar is God wat geskree het aan 'n kruis, my God, waarom het jy my verlaat, sodat ons altyd mense om ons kan hê, wat ons lief het. Gevul met hierdie liefde van hierdie middelaar, dat ek liefde vir jou kan wys op 'n God verheerlikende manier. My broeder, my suster, die Here heilig jou, hy was jou deur die bloed van Jesus. Wees 'n gemeenskap waar sy liefde gewys word in praktiese optrede, in dade, gebede, in boodskappe, glimlagte en handdrukke. Amen. Kom ons bid. O Here, U ken ons. U ken ons harte. U weet, Here, hoe ons so gefokus is op onsself en ons behoeftes en wat ons nie het nie, wat ons graag wil hê. En wat ons gekry het, wat ons nie wil hê nie, wanneer dit siekte en pyn en seer kry en verlies is. Maar Here, ons kyk so na onsself, dat ons die een langs my se pyn miskyk. Die een langs my se trane nie sien nie. So ingestel is op my verdediging, dat ek glad nie kan bemoedig en troos en hoop gee nie. Maak ons mense, Here, wat hoop gee, hier in Kreeusdorp, met diegene wat U oor ons pad bring. Here Jesus, maak ons 'n kerk wat regtig omgee. Waar dit begin in ons verbondsgesinne, in ons wijksmense, en elkeen wat hier langs ons sit. Dankie vir die liefde, Here, en dat U ons leer hoe ons moet lyk. Help ons om meer te lyk soos Jesus. Ons vra dit in U naam. Amen. Loof hom die middelaar tot die Vader, deur sy verdienste tree ons nader. Ten spyte van onwaardigheid, kom ek tog met vrymoedigheid. Hoe pragtig. Ons gaan uit vers 2 en vers 3 sing, en dit is wat ons vandag gelees het, en dit is wat die Here in ons harte doen. Ja, ons is onwaardig, maar ons kom met vrymoedigheid, want wie soek sal vind, wie klop en hoop, vir hom maak U die poorte oop. Kom ons loof die Here, vers 2 en vers 3, gesang 220. Loof hom die middelaar tot die Vader, deur sy verdienste tree ons nader.
spite van onwaardigheid, kom ek toch met vrymoedigheid. Wie soek sal vind, wie klop in nood, vir hom maak U die poorte oop. Loof hom die leidsman, deur gebede, ook van sy swakke aardse lede. Betoon hy hier sy trou en mag, sy las is lig, sy juk is saam. Het ons nie raad nie, weet ons dit, sy gees in ons die leer ons bid. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, sy met julle almal. Amen.